Dag sy mense, ek is Pietorien en my brak Tommy kan die toekomst sien. Hy kry syne van een ander heelal, wel, dis wat hy sê in elk geval. Jy weet, paar jaar gelede die brak gesê, ek moet al my geld in die VSA belê. Nog in Amerika van binnen vrot en hier in Bloem speel ek bankrot. Nee, jylle, bly die brak, kyk wat sy moeilikheid jy veroorzaak het. Hey, wat sê jy nou? Nee, voetek jy. Daardie brak het my ook aangeraai om so vinnig moontlik uit die land te waai. Ek verkoop my huis, verloor die geld op een paard en nou sta die pond ook miljoene werd. Ek sê vir hom, Tom, jou donderse hond, hierdie visions van jou is die grootste stront. Hoe op aarde kon ek jou vertrouw? Een brak wat homself as Siener voorhou. O nee, hemel, ek skam my dood, voetsek, jou brak, jou brak. Nee, voetsek my. Die brak sê vir my, nee, wacht net baas, my voorspellings gaan jou nog verdwaas. Jou voortrekkers en al hulle spore verdwijn binnenkort recht voor jou oom. En ek het gelag, maar jyne, kyk nou, alles het volgens sy visions ontvou. Pretoria word eerst dag swane en Pietersburg is reeds polokwane. O, jyne, brak was recht, wat kan ek sê? Tommy, good boy, would you like a piece of steak? Ek sê die brak ek is eerlik spuit en vraag hom weer oor die toekomst uit. Tommy lyk asof hy spooke hoor en begin te pyns oor wat leef voor. En hy sê, daar kom vloed, daar kom droogte, plikkers kamp op vertrekker hoogte, spanne gaan sneuvel op die veld van sport en ijslikke stede in duie stort. En daarna staal die spuis en veiders toe sak, onbewus van die gevaar wat wag, swart en wit sal mekaar bystaan en die nare aliens tesame verslaan. En daarna sien hy een helder lig in die hemel en die onder, een nieuwe nasie wat wemel, hulle vel is koper, hulle taal is vlaai. Amal speel tromme en dans dikkie draai. Jy weet, vrees is een ding wat een mens uitvreet. So ek moet sê, ek is verlig om te weet. Al loop alles keef vir 50 jaar, op die ouwe end gaan ons jol hier in Afrika.